Geloof. Wat is geloof? En wat beteken dit om geloof te hê? Kom ons gaan lees wat sê die skrifte. Paulus kwoteer in Romeine 1 vers 17 en Galasiërs 3 vers 11 maak Paulus 'n kwotering. Die regverdige sal uit die geloof lewe. As ons Habakuk 2 vers 4 gaan lees. Kyk, sy siel is hoogmoedig, nie reg in hom nie, maar die regverdige sal deur sy geloof lewe. So, hier praat Paulus van geloof, maar wat is dit? Ek sê vir jou, die tema hier is geloof is vertroue wat verbind is aan gehoorsaamheid in Jahwe se woord, sy wet, sy Torah. Baie dink geloof beteken slegs om iets te glo met jou verstand, maar in die skrif beteken geloof om te vertrou en gehoorsaam te wees aan Jahwe se instruksies. Dit is ware geloof. Kom ons gaan lees Genesis 15 vers 6. Abraham het toe vir Jahwe geglo en die Jahwe het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van Jahwe gehandel het. Kom ons gaan lees Genesis 26 vers 5. Omdat Abraham na my stem geluister het, my verordeninge gehou het, my gebooie, my insittinge, my wette. Dit wys dat Abraham nie net geglo het nie, maar hy was ook gehoorsaam en hy het die gebooie, die insittinge en die wette onderhou. Dit is in elk geval lang voor die wette vir Israel op Sinai gegee is. So dit is hernuwing weer gewees op Sinai van Moses in hierdie geloof. So as ons kan saamvat, die geloof, vertroue en gehoorsaamheid aan Jahwe, kan ons gaan lees in Habakuk 2 vers 4, Romeine 1 vers 17 en Genesis 26 vers 5. Regverdigheid, gegrond om te doen wat Jahwe se wil is, die Torah, Deuteronomium 6 vers 25, Psalm 119 vers 172, en dan Abraham se voorbeeld. Hy het nie net vir Jahwe geglo nie, maar hy het hom ook gehoorsaam. Dit kan ons gaan sien in Genesis 15 vers 6 en Genesis 26 vers 5. Deuteronomium 6 vers 25, en dit sal ons geregtigheid wees, en as ons daarop ag gee om al hierdie gebooie te doen, né? Deuteronomium 7 vers 11 sê dieselfde, Psalm 119 vers 172, want al u gebooie is geregtigheid. So wanneer Paulus praat van geregtigheid, dan verwys hy na die wette, verordening en insettinge van Vader, want dit maak jou regverdig. Dus die regverdige sal uit geloof lewe, verwys hy terug na Habakuk se profesie, wat self gegrond is in die gehoorsaamheid aan Jahwe. Geloof sonder dade, Jakobus 2, is dood, en ware geloof is altyd verbind aan Torah gehoorsaamheid. Moenie mislei word nie.